dames en heren, en baie welkom bij Potties se heel eerste Bene vir Afrika competitie. Sal ek kortliks verduidelik hoe dit gaan werk. Toeskouers wat deelneem en hulle R200 kaartjies betaal het, het so 'n bladsy ontvang. Soos julle kan sien, is daar nommers van 1 tot 12 onder mekaar en onder dit is daar 12 name wat in geen spesifieke orde gelys is. Wat se naam is wildcard? Ek sal nou daarby uitkom. Op die verhoog is daar 12 individuele gordyntjies. Agter elke gordyn staan een van ons modelle wat op ons lys is. Julle moet besluit watter bene hoort by watter model. En sodra julle besluit het, skryf jy die naam van die model langs die nommer wat jy dink die regte een is. En wildcard 1 en 2, hier's die name nie. Hoe moet ons weet wie dit is? Never mind hoe hulle bene lyk. Julle sal moet raai. Ja, ons kon dit nie vir julle so maklik gemaak het nie. Dit is wel iemand wie julle ken. Wow. Thanks vir die hulp. Goed, so as julle reg is, kan ons begin. Yes! Yes! Kyk mooi mense en maak seker voor julle besluit. Daar sê hy. Nice. Okay, een is Renate, verseker. Kan haar bene enige plek herken. Moenie van die prysgeld vergeet nie mense, daar is 'n hele paar duisend rand op die spel vir die toeskouer wat al die name reg geraai het. Maar hy keer moet 5 of 7 wees. Ek dink is meer 5, want dit is baie mooi bene. Wat dink jy? 5. Ek weet nie, jy sal beter weet as ek. Lentjie se bene het ek dadelik herken. Nice try. Kom nou. Jy's my vriend. Wat die nommer het jy vir Marike geskryf? 10. Jy lieg maar nou op aspris wees. Dit is definitief 10. Dit moet ek dink dis 5. Of 7. Wel as jy dan so seker is, hoekom spring jy nog van een na die ander heen? Ek vergaap my. Wat kyk nou maar 5. Ek sê jou, my koekies se bene is die prachtigste van die hele lot. Ja, nee. Mooi bly mooi. Hoe lyk jou lys? Oom, ek vul net een naam in en dis Renate se. 'N man moet slim wees, anders lei dit tot groot huismoeles. Hoezo? As sy ander name op my vorm sien, word ek weer van 'n kant af uitgevreet omdat ek konsuis ander vrouens se anatomie bestudeer. Hoe anders weet ek hoe hulle bene lyk? Jy gaan op 'n klomp geld uit, mes. Rus en vrede is vir my baie meer werd, oom. Nee, my oë is skoon skeel gekyk. 6 en 12 moet die wildcard wees. Jy kyk soos jou alie man, dis nommer 9 en 3. Daai is bene wat ek nog nooit voorheen gesien het. Nou, hy sal weet. Want hy is mos die resident expert wanneer dit kom by vrouens bene. Hey, mooi bene, bly mooi bene. Nee, ek gee op. Buiten vir kennis en bene, lyk al die ander sin vir my soos wildcards. Die tyd stap aan, mense. Maak seker julle neem julle finale besluit. Nou. Het jy onlangs vir Ryds gesê? Hy het vroeg genoem dat hy gaan moet uitglip, maar hy moet seker enig oomblik terug te wees. Hy beter wees. Nee, dankie. Die tyd is verby. Ja, sit weg julle skryfbehoeftes. Dit wat julle reën gevul het nie, moet maar so bly. Dit is tyd om die identiteit van ons modelle te onthul. Is julle gereed? Ja! Yes! Lig die gordyne! Yes, my alie is gekou. Yes!